Goeiedag, vandag is die groot dag van die Pilansburg Game Breeders se derde jaarlikse veiling. Tijdens gisteraandse funksie vir uitgenooide gasten in aanloop tot vandaagse veiling was die groot besprekingspunt die 25% aandeel wat te koop is in een trop koningswildebeeste van die hoogste kwaliteit wat beskikbaar is. Voor de eerste keer ooit gaan daar op een veiling Royal Rooibokramme en ooie aangebied word. En naast die aandeel in die trop koningswildebeeste sal hier die lot ook baie aandacht trek. Benevens kwaliteit buffel, swart-wit pens en baster gemsbokke is daar ook groot belangstelling getoon in die goue gemsbok, salerig rooibok en goue wildebees lotte. Ons het onder andere met Stefan Odee gisteraand gesels. Wat denk jy maak Pilansburg Game Breeders se diere so uniek of wat laat hulle uitstaan? Pilansburg se groot voordeel is vir baie jare was hulle groot ondersteuners in die bedryf gewees. Die genetiese materiaal wat hulle gekoop het vanaf die groot teelers wat hulle begin het, spreek van self. So het hulle self deur goeie teeling, as jy hulle plase besoek, sê jy besef, dis top opgeboude plase. Die ouens het baie goeie boerdery beginsels gehandhaaf in die teeling vooral, die seleksie wat hulle toegepas het en die kwaliteit van diere wat neergesit word môre is van topgehalte. Ons sien daarna uit om in ons volgende uitsending julle op hoogte te bring van al die gebeure hier by die Royal Marang Hotel in aanloop tot die veiling wat om 11:00 begin.